As gelowige moet jy onthou dat jy deur gebed en stil wees meer van God kan ervaar as wat jy ooit kan droom of selfs dink. Jesaja 46 van vers 9 sê: Ek is God en daar is geen ander nie. My raad sal bestaan en ek sal doen wat my behaag. God word nie deur tyd beperk nie. Onthou, hy sien jou verlede, hede en toekoms gelyktydig. Jy bekommer jou dalk oor môre, maar hy staan reeds daar en wag vir jou. En hier is die wonder, al is hy oneindig, leef hy nou hier in jou hart. Hebreërs 11:1 sê geloof is die vaste vertroue in wat ons hoop, die bewys van dit wat ons nie sien nie. Geloof is nie om voor te gee iets is nie waar nie. Dit is om wakker te word vir wat reeds in God se werklikheid bestaan. Onthou, alles wat jy nodig het, vrede, krag, liefde, is al reeds in hom. Maar hoekom ervaar so min mense dit? Omdat ons oor tyd begin glo het wat die wêreld sê in plek van wat God sê. Romeine 8 vers 6 sê om geestelik te dink is lewe en vrede. Wanneer jou fokus op God is, begin jy deur sy oë sien en besef hy leef regtig in jou. Handelinge 17:28 sê in hom leef ons, beweeg ons en is ons. Jy is daarom nie ver van God af nie. Hy is jou asem, jou hartklop. Hy is jou krag. Efesiërs 3:19 sê mag jy vervul word met al die volheid van God. Onthou, jy hoef nie verder te gaan soek nie. God is reeds binne in jou. Leef in hierdie waarheid en kyk hoe jou wêreld van vandag af verander.